ek begin met die ster van vandag se bord en dit is Lamb Champ se sappige lamslende chops. Nou ek hou daarvan om lam eenvoudig te geur, want goeie lamsvleis het klaar soveel natuurlike geur. Nou ek gebruik net sout en vars gemaalde swart peper aan albei kante en dan vir ekstra lekkerte en net om die natuurlike lamsvleisgeur nog op te bou, kan jy so 'n bietjie ekstra botter en vars knoffel en kruie kan natuurlik nie skade doen nie. Nou jy smelt 'n lekker stuk botter in 'n potjie en dan voeg ek vars tiemie, opgekapte roosmaryn en fyn gekapte knoffel ook by. Nou jy hoef dit glad nie lank te kook nie, net so wat 'n minuut sodat die botter die geure van die vars kruie en die knoffel kan absorbeer. En glo my, jou kombuis begin nou hier reeds ongelooflik ruik. Nou plaas die lamschops op 'n bakplaat met folie uitgevoer, nie net vir die maklike skoonmaak nie, maar dit maak die hele proses sommer net vinnig en eenvoudig. Dan verf of skep jy knoffel, die kruie, knoffel, botter oor die lamschops en maak seker jy kry van die kruie en knoffel oral bo-oor, want dit is waar al daai geure vandaan gaan kom. Nou die oond is voorverhit op 200 grade en die lamschops gaan nou net oond toe tot dit gaar is soos jy daarvan hou. Nou die geheim van lam is om dit nie oorgaar te maak nie. Jy wil hê dit moet steeds sappig en sag wees. En wanneer dit uit die oond uitkom, gee dit net 'n paar minute om te rus sodat al daai heerlike sappe weer dan deur die vleis kan versprei. So ek wil net gou vir jou wys, hierso is my kruiebotter dan nou gereed en dan skep ons dit net so bo-oor. En kyk, die cholesterol en die kalorieë tel nou glad nie vandag nie. Ek gaan nou daarmee aangaan en dan gaan my vleis in die oond is en as ek terug is nou, dan begin ons met die twee heerlike bykosse, want 'n goeie lamschops verdien natuurlik 'n goeie aartappel. Nou vir die bykosse en hierdie is een van my gunsteling maniere om vinnig 'n weeksaandete spesiaal te laat voel. Nou ek gebruik vandag klaar gereed mikrogolfkruie baba aartappels. Dit maak hierdie resep sommer ekstra maklik. Nou ek begin deur die baba aartappels in die mikrogolf gaar te maak tot hulle sag is. En nou gaan ons hulle van sag na goudbruin en krakerig vat. Nou ek sit 'n mengsel van botter en 'n bietjie olyfolie in 'n pan en sodra dit warm is, braai ek die aartappeltjies daarin tot hulle pragtig goudbruin krakerige korsie het. Nou moenie die pan oorvol maak nie. Gee vir elke aartappeltjie genoeg plek om mooi bros te word. Nou terwyl die aartappel stadig besig is om goudbruin te word, maak ek dan die groenbone. Nou jy braai dit saam met 'n bietjie rooi ui met botter of olie. Dan net sout en peper en op die einde 'n goeie handvol vars gekapte petersilie. Nou ek hou daarvan om groenbone eenvoudig te hou. Hulle moet steeds daardie vars, helder kleur en geur en 'n bietjie krakerige byt hê. Nou ons wil hê hierdie moet nie pap gekook wees nie. Nou kom ek, wag, ek wil gou-gou eers hierdie doen. Daar het ek dit nou al begin, al wat ek nou moet doen, ek wil net hierdie petersilie dan nou bysit en dan gaan ek dit net weer 'n roer gee. Nou dit bewys net weer, jy het nie 'n lang lys van bestanddele nodig om 'n weeksaandete soos 'n spesiale geleentheid te laat voel nie. Nou ek maak gou-gou hierdie laaste stappe klaar en as ek terug is, is dit tyd vir ons opdiening. Nou is dit tyd om alles bymekaar te bring. Ek het hier my lamschop wat mooi gerus het. Die aartappeltjies is goudbruin en krakerig en die groenbone is vars en vol geur. Nou kom ek dien gou op een bord sodat jy kan sien hoe maklik dit is. So heel eerste sit ons van ons groenbone so bo-op. En dan, ek het nou net my lepel verloor, ek sal maar hierdie ene gebruik. Sommer so half op die bone, half aan die kant, so 'n paar aartappeltjies. En dan so twee heerlike choppies. En dan asof ek nou nie genoeg botter al op hierdie kos gesit het nie, rond jy dit af met 'n laaste stukkie. Ek soek nou my messie, ek kry hom nie. Knoffelbotter en dan 'n groen takkie. En natuurlik kan jy die boukosse maklik aanpas volgens wat jy het in jou kombuis of in jou yskas. Maar hierdie brosbaba aartappels en botter groenbone is 'n wenkombinasie. Nou onthou, my resep is beskikbaar op ons Facebookblad en op die Ontbytsake webbladsy. So gaan kry dit daar en maak hierdie een sommer self by die huis die naweek. 'n Heerlike naweek vir julle en sien julle volgende week weer hier in my bitter lekker kombuis.